Baie welkom by Vita Dei Woordskool Kolossense. In ons laaste video het ons gedoen Kolossense 12, 13 en 14. En ons is bezig met Paulus se uittrek-aantrek oefening wat hy die gelowiges meer bedien hier. Trek uit, trek aan. Deurlopende proses. Om seker te maak hulle bly eenvoudig en enkelvoudig en gefokus by Jesus, niks en niemand en wel, niks anders nie. Laat die liefde die band van volmaaktheid wees. Daar is iets oor liefde, wat liefde beteken. Nou, mense het nou al gesê, jy weet, liefde beteken jy wil die beste vir ander hê, en jy weet, wat beteken liefde? Daar is maniere om dit te beskrywe. Nou, jy kan bijvoorbeeld na Romeine hoofdstuk 12 vanaf vers 9 gaan, en dan sê, wel, daar is een prachtige uiteensetting van wat liefde is, of jy kan gaan na die klassieke hoofdstuk, 1 Korintiërs 13, wat handel oor die liefde, waar Paulus dit inbring tussen die twee gawe hoofdstukke, 1 Korintiërs 12 en 1 Korintiërs 14, wat gaan oor tale en profesie en die hantering daarvan in die eredienst, en dan in die middel hiervan praat hy oor die liefde. Nou, Paulus begin sy verduideliking oor die liefde in 1 Korintiërs 13 met die uitspraak dat, al het jy al die gawes en jy het nie liefde nie, beteken jy niks. Nou, daarmee het Paulus nie gesê dat die gawes is daarom nie meer belangrik nie. Ek wil enige ou wat dit nou daar uithaal, haal dit daar uit, net omdat hy wil. Nie omdat dit daar staan nie. Jy weet, is om snaaks wat mense uithaal uit goedheid. Nou haal hulle nou daar uit, die gawes het nou gestop, want het staan in 1 Korintiërs 13. Kom nou, dit is nou glad nie wat die tekst daar sê nie, dat het jy is, wat hy brief geskryf in 1 Korintiërs 13, en iemand het dit gesê, en was jy vies, want hulle haal jou nou regtig verkeerd aan en buiten context. Dis nie wat daar staan nie, daar is iets oor die karaktereienskap van liefde wat beskryf word, wat Paulus sê, al manifesteer jy in gawes, maar jy ontbreek jou aan hierdie karaktereienskap, dan beteken jou bediening niks nie. Dan beteken jy niks nie. So wat hy sê is, die aanduiding van geestelikheid word nooit gesien in die teenwoordigheid van gawes nie. Die aanduiding van geestelikheid word gesien in die teenwoordigheid van karakter. Nou, die karakter van God word opgesom, daar is 'n paar maniere om dit te sê, maar die karakter van God in die lewens van gelowiges, een manier om dit te sê is liefde. Ons kon 'n ander karaktereienskap ook uitgelig het, en is beide van hulle, ons kon gesê het, reinheid. Paulus sê, dit help nie julle functioneer in die gawes, maar die karakter van Christus is afwesig by julle nie. Maar hoor nou hier, die karakter van Christus is iets wat in jou lewe moet groei en groot word, net soos wat ek en jy, wat eens papbabbetjies was, en niks vir onsself kon doen nie, en nie ons eie koppe kon oplig nie, maar daar was, on location, daar is ons papbabbetjies, moes ons deur die melk wat ons inkry en die verwerking daarvan in ons lyfies, moes ons groei en groot word totdat ons later kon kruip en later kon loop en kon hardloop, en ons is van ons doeke af wat ons almal gedra het, en ons is gepottietrein wat ons almal was, en ons het geleer fietsry met wielietjies en later sonder wielietjies, en so het ons groot geword totdat ons is waar ons vandag is, waar ek vandag is, waar my lichaam weer aan die aftraande pad is. En ek is nou weer bezig om bejaard te raak, soos jy kan sien in al die grys wat by my teenwoordig is. Maar hoe het ons hier gekom? Wel, daar was voeding betrokke, daar was oefening by betrokke, ontwikkeling betrokke. Nou, hierdie analogie word net so in die Bybel gebruik, om die geestelike lewe te probeer beskrywe. En karakter is soos 'n papbabetjie. Wanneer ek wedergebore word, is die karakter van Jesus wonderbaarlik, bonatuurlik,
supernatural, bonatuurlik, in my teenwoordig in Baba vorm. Baba vorm. So, met andere woorden, dit is daar, maar dit is grotendeels onzichtbaar. Want dit is soos een papbabiekie wat nie sy kop kan optel nie, nie kan self loop nie, nie kan self omdraai nie, niks nie, maar hy is daar. Hy is on location, hy is daar. Hy is hier. Die karakter van Christus wonderbaarlik in my ingebore. Maar daar die karakter moet nou ontwikkel, net soos wat ek en jy as babiekies ontwikkel het, totdat ons die volwassen mense is wat ons nou is. Dit kost tyd en ontwikkeling. Nou die Bybel sê precies dieselfde. Die Bybel sê geestelike groei word nie gemeten gawes nie, maar in karakter. Is jy een geestelike babiekie of een geestelike volwassene? Waarna kyk een mens om te meet of iemand geestelik volwassen of een kind is? A, jy kyk nie na sy gawes nie. B, jy kyk nie na die tyd wat hy al een Christen is nie. Want dit is ook nie aanduidend nie. So waarna kyk jy? Na karakter. Karakter? Wat is dit? Dit is die punt van die gesprek. Jy kyk na karakter. Nou, daar is een paar maniere om karakter te eien. As een manier kan jy sê, jy kyk na hoe hanteer jy andere mense kan karakter begin. Nou, die Bybel beskryf karakter, want dit is een geweldige ding. Wat het eintlik is, is Jesus. Jesus is die epitoom van volwassen karakter. Hy is die vervulling van volwassen karakter. Hy is volwassen karakter. En in volwassenheid is daar altyd heerlijkheid, en daar is altyd vreugde, en daar is altyd heelmaking. En in die teenoorgestelde van namelijk onvolwassenheid is daar altyd verleentheid, daar is altyd gebrokenheid en gebreke en tekortkominge en dit lei altyd na die moeras toe. Volwassenheid lei altyd na hoogtes toe, onvolwassenheid na die moeras toe. So hoe groei ek in karakter? Wat is karakter? Wel, dit is een lang gesprek met baie gedeeltes wat ons kan lees in die Bybel oor hoe lyk volwassen karakter in die praktyk. En dis gewoonlik te doen met hoe tree ek op teenoor mense. Dis 'n karaktersaak. Kom baie diepie van binne af uit na buiten toe. En so wanneer Paulus met die Korintiërs praat en sê hulle is oor die gawes en die gawes sê julle is net geplaer want julle is soos blinkste vaanse laat lyk. Maar waarna God kyk is julle karakter en in karakter is julle nog kinders en dit sê hy vir in 1 Korintiërs 3. Julle is nog kinders. So hoe het hy dit agtergekom en hoe bly hulle kinders? Hoe groei jy van 'n kindskap in karakter na volwassenheid in karakter? Daar is net een manier. Daar's net een manier. Daar's nie nog 'n manier nie of nog maniere wat ontdek moet word nie en dan jy weet slim manier. Daar's net een manier om in karakter te groei. En daardie manier is eenvoudig om in gehoorsaamheid te wandel teenoor God. In die klein goedjies, en in die groot goed, maar die klein goedjies. Dit is my wandeling in gehoorsaamheid teenoor God, bring die karakter van Christus in my lewe tot groei. Nou die beskuldiging teenoor die Hebreërs byvoorbeeld, was dat hulle al 30 jaar lang Christene is en nog steeds kinders was. Dis hoekom jy nooit volwassenheid aan tyd meet nie. Dit help jy meer dat hoe lang is jy Christen? 30 jaar. Dit beteken absoluut niks. Niks, nul. Beteken niks nie. Maar dat hulle 30 jaar lang Christene was en nie gedoen het wat Jesus sê nie, en omdat hulle nie gehoorsaam is nie, groei hulle nie in karakter nie. Dis waar die heerlikheid lê. Nee, mense kan nie vir jou hande oplê en dan het jy karakter nie. Jy moet jou hart buig voor Jesus om in karakter te ontwikkel. En daarvoor het jy, dit is die enigste manier, en in hierdie manier is daar twee dinge wat saamloop, deurlopend. Dis om te my hart te buig voor Jesus in gehoorsaamheid, oor
tyd. Ons praat nie van sporadiese buig nie, ons praat van die leer om constant te buig. Hoe meer ek buig, hoe meer ek doen wat hy sê, hoe meer ek my hart buig, en daar's duisende situaties feitelik dagliks, wat hierdie saak uitdaag in my lewe. Hoe meer ek my hart buig, hoe meer openbaar hy hom aan my. Dis Johannes hoofstuk 14 vers 21 en 23. So 'n belangrike deel. En dis ook in karaktergroei. So ek leer Jesus ken, Matteus 17 vers 5. Ek leer Jesus ken en ek leer om te doen wat hy sê. Nou, dit is hier waar jy vinnig die stelsel kan raak sien. Die wereldse stelsel binne in die kerk kan eien. Kyk, gaan ons jou uitwys. Maklik om te sien. En dit is waar ons 'n persoon se volwassenheid meet aan sy aansien, aan die hoeveelheid kennis wat hy het, die hoeveelheid ondervinding wat hy het, die jare wat hy al aankom as 'n Christen, wat ander mense van hom getuig en sê, en die een daarvan maak ons 'n karakteroordeel oor hierdie persoon se lewe, hoe hy of sy teenoor Jesus staan in karakter in die alledaagse lewe. En dis hoe ver ons verdwaal het. So ons sal sê, iemand is baie volwasse, want hy weet baie. En ons kan name begin gooi, weet, en dit het so, en as hierdie ou close ties het, met ander groot name, ja nee, wow, dan is dit 'n groot hond. Dit is hoe die wêreld in die kerk ingesluip het. En die kerk weet dit nie eers nie. Dalk, ek en jy, is dalk by ek en jou, en ons weet dit nie eers nie. Ons gaan nie klakkeloos aan, net so, bla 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 bla. En ons verstaan nie, God kyk nie so nie, hy oordeel nie so nie, hy kyk anders. En dat ons al hierdie goed kan sê, dan ontbreek het ons nog grootliks aan die karakter van Christus, wat sê. As dit ons grootliks ontbreek aan die karakter van Christus, wat sê dit van ons? Dit sê, ons is aan die gesag van Jesus nie onderwerp nie. Dis wat het sê. So jy kan nou maar jou profeseë profeteer, broer. Jy kan nou jou tale praat en jou goeders doen en weet, gaan rond en jy weet, doen wat jy doen. En vang die shine en wees die groot billiekie en jy weet, wat ook al. En jy buig nie jou hart in gehoorsaamheid onder die gesag van Jesus, rakende jou vrou, jou geld, jou seksualiteit, jou verhoudinge met mense, jou familieverhoudinge, jou mond, wat jy nie jou mond kan hou nie, en vleeselikheid, en alle klomp goed, jy buig net nie jou hart voor Jesus nie. Sal jy baie ver kan kom in hierdie lewe, wil ek nou maar net nou al sê. Jy mag die guns van baie mense kry, en die harte van baie mense wen, maar voor God, sal jy staan vir wie jy is, in die armoede van jou hart. Dit is dalk dan van God wat jy hoor, jy dink dat jy ryk is en fantasties is, maar jy weet nie dat het jy is wat beklaanswaardig, arm, blind en naak is nie. Ek nooi jou, kom koop by my, sê Jesus vir die gelowiges. Nou luister, om so iets uit God se mond te hoor, is sidderend, weet jy hoekom? Want hy die laaste sê. En hy is nie jou gabba nie. God is nie jou gabba nie. Hy is nie jou, ja, nee, hy is die familie, moet nie worry nie. Hy kyk uit vir my. Jy weet, moet nie jy worry. Nee. Ja, God is nie soos jy nie. En hy is nie soos ek nie. Hy is God. Hy die laaste sê, hy is rein. En hy is heilig. En sy oordele is rein en heilig. En dis vir hom wat te staan. Dis vir hom. So, God maak korte mette met die twak en die nonsens van Rickard Botha. En daar is net hierdie een saak. Daar is net heerlikheid op een plek te vind.
Dit is om op te groeien in Christus. Dat is niet een manier om in heerlijkheid te groeien en in Christus te groeien. En dit is door mijn hart te buigen onder die gezag van Jezus. En te doen wat hij zei. En het gebeurt in die klein goeikies. Niet net mijn hart te buigen in die areas waar mensen kan zien en kan zeggen, oeh, kijk hoe buig hij zijn hart niet. In die klein goeikies. En dit is waarvan Paulus hier praat. En wanneer hij praat van. Bekleed jullie boel het alles met die liefde, wat die band van volmaaktheid is. En dit is waar ons hierdie video begin het. So ons praat van liefde. Nou, dat is een manier, die een manier om liefde te verduidelik, is om te praat van die karakter van God, forged by obedience. Dit is wat het is. En dat is die manier hoe jy kan lief hê, as jy God weerstaan nie. It's in submitting to God that love becomes available to you. Dat is nie een ander manier om te kan lief hê nie. As jy nie kan submit nie, as jy nie kan onderdanig wees aan Christus, in jou lewe teenoor jou skoonma nie, sal jy nie in liefde teenoor jou skoonma, of jou sissie, of jou broer, wat jou verneek het met die boedel, of jou kinders, of jou ouders, of jou vijanden, kan groei nie, jy kan nie. Jy sal in daardie area net so vleeslik en armoedig bly soos wat jy nou is, tensy jy aan Christus onderdanig raak en jou hart voor hom buig. En dit is waarvoor Paulus die gelowiges oproep in Kolossense hoofstuk 3. In elke knie sal